Goeiedag. Ek het laasweek afgesluit met die woorde van Nehemia. Onthou, Nehemia is 'n N en hy het 'n muur gebou, so Nehemia. En Nehemia 6 vers 3, waar Nehemia mense wat sy aandag wil aftrek van sy visie, sy droom, die ding wat hy by die Here gevra het. Wat wil sê, kom na ons toe by Ono, hier waar dit laag is. En Nehemia sê, ek kan nie kom nie. Vyfmaal. Ek kan nie kom nie. Ek is besig met 'n belangrike werk vir die Here. En ons het gebid en gesê, Here, ek en ons mense, ons moet so besig wees met u werk dat ons nie tyd het wanneer die duiwel ons wil aftrek na laag toe nie. En Nehemia met visie, met geloof, met 'n goeie plan, waar hy die mense die helfte bou en werk, die ander bewaak, want die vyande is kwaad. Ja, daar is so ietsie van werk en bewaak. Daar's iets van wees wys. Pas jou materiaal op. Wees suinig op die werk wat jy vir die Here doen, omdat jy wil nie toelaat dat die vyand dit vat nie. Ons kinders van die Here, ons werk saam. En wie saam wil werk is welkom, maar die vyand, jy kan nie hier kom nie. Ek gaan ook nie soontoe kom. Ek is te besig met die Here se werk. En uiteindelik het Nehemia met sy plan daar die muur gebou. Dis nie die tuinmuur by jou huis nie. Hierdie muur was 4 kilometer lank, 12 meter hoog, amper 2,5, 2,5 meter breed. 4 kilometer, 12 meter, 2,5 breed. En hy bou daai muur in 52 dae. Hoe? Dis waaroor ek wil fokus vanmôre. Hy het die mense opgedeel. Hy het gesê, hier waar die muur stukkend is, julle mense wat hierso bly, wat agter, as dit die muur is, die mense wat agter hierdie muur bly, julle bou daai stuk. Dis hoe hy moet lyk. Dis hoe hy op die kante lyk, sodat die ander kan invoeg en invoeg. En so het hy die muur opgedeel in familiegroepe, in, ek wil amper sê, strate, die mense se strate. Jou straat is naby, jy is die leier, jy vat hierdie mense, julle bou daai stuk muur. En as almal hulle stuk muur bou, soos die Here gesê het, dan het ons op die ou einde 'n volledige muur. Dis hoe ons as kinders van die Here 'n muur bou. Dis hoe ons herstel bring. Nie om te kyk wat doen die ander, wie werk die hardste. Nee, ek is verantwoordelik vir daai stuk muur. Ek gaan hom bou. Ek is verantwoordelik. Ek sê altyd vir my kinders, maklik is vir dom mense. Dom mense soek altyd maklik. Ander mense moet vir my. Ag, dis te swaar, ek wil nie. En dan is dit dom mense wat altyd jaloers is. Het sê, kyk daar die mense, hulle is lucky, hulle het alles. Nee, daai ou het gewerk toe jy geslaap het. Maklik is vir dom mense. Dis moeilik. Maar met die guns van die Here en die gawes en die vermoë wat hy jou gegee het, het jy 'n stuk muur wat jy moet bou. Die Here het vir jou die krag en die beskerming en die wysheid gegee om 'n stuk muur vir hom te bou. En as elkeen fokus op my stuk muur, dit wat ek vir die Here moet doen, Dan staan daar op die ou einde 'n magtige getuienis van wat God deur sy mense en vir sy mense doen. Los die ander ou. Fokus op jou stuk muur. Met jou gawes, jou talent, jou vermoë. En so is die muur van Jerusalem in Nehemia se tyd gebou. Binne 52 dae. 4 km, 12 meter, 2.5 meter in 52 dae. Weet jy wat gebeur toe? Daardie selfde vyande van wie ek laas week gepraat het, wat vir Nehemia wou stop, wat hom wou vertraag, wat teen hom was. Nou hulle sê, "Hoe? Wow. Hierdie klomp Jew boys is gevaarlik. Kyk wat kan hulle doen. Hulle God het vir hulle baie sterk gemaak. Hulle God het vir hulle gehelp. Ons liewer nie teen hulle oorlog maak nie. Ons gaan verloor. Kyk daar. Nou die dag nog, niks. Minder as 2 maande gelede, stukkend. Nou is dit 'n mooi herstelde muur. Want kinders van die Here was gehoorsaam aan 'n visie. Maar elke een het sy stuk werk gedoen. Mag die Here my help en jou help om te fokus dit waarvoor hy jou geroep het. Al is dit moeilik. Mag die Here ons help om soos Nehemia, as ons sien daar is stukkend, as ons sien daar is sleg. Miskien lyk jou lewe soos Jerusalem, die muur het geval. Huil voor die Here. Treur, vas, bely jou sonde. Dis waar dit begin het. Baie mense wil net hê, maar hulle wil nie daar begin. Dis waar dit begin. Lewe met die Here is nie maklik nie. Dis nie goedkoop nie. Dis nie vir dom mense nie. Wysheid begin by die dien van die Here, om sy aangesig te soek en te sê, Here, hier is ek. Ek is vol sonde, dis moeilik, my muur is stukkend, maar ek bely my sonde, ek kry visie, ek kry geloof en ek herstel die stuk muur wat my verantwoordelikheid is. En as ons dit almal doen, bou ons 'n magtige, sterk muur wat tot vandag toe staan. Want die Here gee ons kans om reg te maak. Hy voorsien wat ons nodig het. Herinner hom aan sy belofte, sê Here, U sê as ek my sonde bely, U is getrou en regverdig. Here, ek gaan niemand blameer vir my muur wat geval het nie. Dis my sonde. Ek gaan nie sê ja, maar ander mense moet regmaak nie. Dis my stad. Dis my probleem. Dis my vreugde as dit reg is. Ek sal my sonde bely. Visie kry by U. My muur herstel. En saam sal daar 'n getuie wees tot U eer wat die vyand laat vlug. Mag dit so wees ook in jou lewe. In hierdie mooi land waarvoor ons lief is. Word bouers van die muur. In Jesus naam. Amen.